Slumpumperlikkies by C. Louis Leipold, read in Afrikaans for LibriVox.org by Jerry Retief. 1st September 2008, Durban, South Africa. Slumpumperlikkies by C. Louis Leipold. Nummer 1. Boomsingertjie, jy fluister die liewe lange dag geheimpies aan die keurbos waar oor die mure lag. Jy sanik so jou deuntjies eentonig op, jy sing van son op tot die son verdwyn en skemer ons omring. Boomsingertjie, ek wonder, ken jy ook my geheim? Vertel jy dit die keurbos, die mure ook op rym? Nummer 2. Daar waar die uitspan by die waboom so kaal staan op die veld, daar lê een half verskroeide blom, bleek deur die son, verdor en krom. Jy is nie daarop gesteld. Daar waar die kruispad langs die waboom verbygaan oor die veld, daar lê een uitgedroogde mol, half sonder vel en sonder wol. Jy is nie daarop gesteld. Hier in die dorp waar ons nou lewe, so ver nie van die veld, daar's baie uitgedroog en dom, daar's baie bleek, verdor en krom. Jy is daarop gesteld. Nummer 3. Van nood, ek sê vir jou, die mense pla my met jou story. Vertel my, ach jy was so hard, en nie geraak deur een memorie. Ek weet nie of die mense lieg, dis alles uit die ou swart doosie, maar jy is toch, miskien onreg, vir al ons mense nog een joosie. Van nood, jou tyd kom weer, al het jy ook maar net een greintjie van goedheid in jou, dis toch werd een lofspraak, is dit maar een lijntjie. Daar is geen mens so akelig goed, daar is geen vent so vals en swart, of in sy bors klop daar nog deur een brokkie van een mense hart. Van nood daar in jou graf, waar het die mense jou begrawe? Daar kan jy deurslaap tot die dag, as die geskiedenis jou kom lawe. Met lof en prysgeskal, en jou gedoend is nie meer as misdade, gereken worde gouverneur, met al jou papbroek hemerade. Nummer 4. Geef my een trouring, geef my een vrou, geef my een babiekie, neem die res vir jou. Wat wil jy met die trouring? Wat wil jy met vrou? Wat wil jy met babiekie? Jy nog in die rou. Neem die werk as trouring, neem jou land as vrou. Die toekoms as jou babiekie, dis genoeg vir jou. Nummer 5. Krulkop klonkie, waar vandaan kom jy hier so gauw-gauw aan? Van die hemel, krulkop klonkie, van die sterre, van die maan? Krulkop klonkie, is jou hart nog nie klaar nie, nog nie swart? Of is dit al lang verdor al, grys gemaak deur al die smart? Krulkop klonkie, as jy lag, vlug die donker uit die nacht, deur die achterdeur na buiten en dit skyn hier as die dag. Krulkop klonkie, wat wil jy op die wereld hier by my nou kom haal of lever, klonkie? Wat is hier te gee of kry? Krulkop klonkie, slaap gerus van die drome onbewus. Vroeg genoeg kry jy nachtmerrie. Wie sal jou dan, klonkie, sus? Nummer 6. Jy sê vir my, o boetie, wat moveer jou? Dink jy die mense lees jou versies? Glo ons het nog ander goed om oor te babbel, en hou nie van slampamperkies hierboe. Nou goed, o boet, ek skrywe nie vir jou nie, die wind swaal sing, nou waarvoor moet hy sing? Vir jou en my? Nee, vraag die, vir homselwe. Net om hy iets moet sê, iets moet bring.
en ek ook, soos 'n windswaal, maak my versies. Nie maar vir jou, nie glad nie, want ek weet, jy hou mos nie van versies, jy wat trots is, omdat jy dink, jy het die wysheid beet. Ek sing net vir myself, uit puur verstrooiing, maar ek slam pamperliekies net soos die. Een mens moet huil of lach, moet loop of stilsit, en ek moet versies maak, of praat, met wie? Nummer 7. Ek sing van die wind wat te keer gaan, ek sing van die reën wat daar val, ek sing van ons vaal ou Karooland, van blomme wat bloei by die wal, van water wat bruis oor die klippe, van duikers wat draf oor die veld, van voels wat daar sing in die bossies, maar nooit nie, nee, nooit nie van geld. Vir my sing maar liewers van blomme, van al wat die vlei laat verkleur, van al wat die sonskyn laat spartel, van voorjaar en najaar se geur. Vir my sing maar liefs van die water, van duikers wat draf oor die veld, van rotse en branders en wolke, maar nooit nie, nee, nooit nie van geld. Nummer 8. Ou boetie, slaan jou kop nie teen die prikkels, neem wat die lewe gee en maak excusie, want anders word jou beste vriend jou vijand, en broei jy net maar strijd en ruzie. Ach nie, ou boetie, laat my maar slam pamper, somtijds is oorlog nog die beste vrede, diep in die klei, daar steek die diamante. Een mens moet grawe, dis die rede. Nummer 9. Een skoenlapper die vlieg daar bo en fladder oor die rose daar. Ek sien om en ek word gewaar, die son, die skyn daar buiten glo. Net nou was het nog wolkerig en oute Adam het gesê, Kleinbaas, ons sal weer donder hê. Ja, waarlik, basie, kyk hoe dig. Nou is die wolke weg, die straal, so geel as goud, lê oor die rooi, die skoenlapper, die speel weer mooi, en vlieg weer op, om neer te daal. So is dit in ons wereld, nou is alles weer so wolkerig, die toekoms swart met donker dig. Dan sommer speel die son om jou, Nummer 10. Sekretaris voel met jou lange bene, met jou penne achter die ore stuif, met jou stadige stappies. Wat maak jy hier? Sekretaris voel met jou lange bene, met jou vaalgrys vere en lang, lang lyf, met jou groot, groot oë. Wat maak jy hier? Nummer 11. Weer hoor ek iemand vraag. Wat meen jy dan daar deur om sulke versies op te maak, so sonder smaak of geur? Wat het ons met 'n voel, met blou en geel of groen, met sulke vrae, wat het ons, of jy ook, dan te doen? Vertel ons iets wat deug, iets wat 'n mens onthou, iets wat 'n mens van nut kan wees, wat beter pas vir jou. Ek het jou al gesê, ou boet, ek sing alleen. Verstaan jy daarvan niks? Nou ja, jy is nog nie gespeen. Nummer 12. Kriekie, jy wat op die solder sanik, wat het jy toch vir ons te vertel? Glo jy ouderwetse ou geheimpies? Is daar iets waarop jy achting stel? Of moet jy dag in, dag uit maar sanik, kriekie tot ek dol word van jou dreun? Is jou lofsang maar een kriekie klaaglied, en jou deenkie kriekie maar een kreun? Nummer 13. Klossies, jou bewe en bibber, is dan die aandlug so koud? Moet jou so teen die westewind koes? Sal hy vir julle die blauw en die goud alles verwoes? Klossies, julle bewe en bibber, drink maar die son en wees bly. Goud, blauw en rooi is die lewe,
en sag waai ons ou westewind koel oor die vlei. Nog is dit dag. Nummer 14. Twee dinge sê ek vir jou, ou boetie. Die een is, vergeet wat jy kan. Die ander, onthou wat jy moet, ou boetie. Is dit nou te veel vir 'n man? Twee dinge sê ek vandag vir myself. Die een is, onthou wat jy kan. Die ander, vergeet wat jy moet. Dis amper te veel om te verg van 'n man. Nummer 15. Gestrand in die maanlig daar buite, het ek stil op die seestrand gestaan, en die weerlig het bo op die ruite van die vensters geel vonke geslaan. En ver waar die see maar een lijn was, waar die hemel en sterre hom soen, waar die vloed kristalhelder en rein was, en die branders half wit en half groen, het ek weerlig gesien, op en neer gaan, as silwer en goud in die lug, as siele wat bo na die Heer gaan, stil, sonder 'n klag of 'n sug. Nommer 16. Nie maanlig meer, maar wolke oorals rond, die branders groot as berge, en die see kook oor en raas. Die hele lug is swart, swart as 'n kool, en diep swart as die mond van 'n spilonk by nag gesien, en hard slaan teen die see die donder en raas mee. Hier staan ek aan die strand, en om my woel see donderslag en bliksem. Daar is 'n lig dig by die rotse, dis 'n skip se vuur, want op en neer dans hy daar, en ek voel my hart het jammer vir die see se plig en vir die skip se prys. Dis tog so duur. Vanmôre was die see weer stil, die strand gestrooi met seegras, maar met meer as gras, want daar was een, hy het sy prys betaal, en lê bankrot en brandarm op die sand, half met sy hand nog aan een houtblok vas, een lijk met open oë, doodsbleek en vaal. Nummer 17. Dingaan, die Zulu, was 'n duivel. Handlanger van die hel was hy. Hy het ons mense hard geteister, windmaker in sy dwinglandy. Dingaan, die Zulu, was 'n duivel. Maar hy is lankal dood, en nou het ons geen mens wat ons kan teister, en toch sit ons nog in die rou. Nummer 18. Klim op. Klim op met die slingerpad, klim op tot jy staan daar bo, waar jy al ons land in een oomblik vat, van die Suurveld af tot die Kaal Karoo. Klim op langs die slingerpad, klim op tot jy bo opstaan en kyk hoe mooi ons wêreld is. Dan weet jou siel die waarheid, want jy is ryk. Nummer 19. Die see het juwele, robyne, so rooi as 'n korrel granaat. Die see het sy lyke, geraamtes van elke verdrinkte janmaat. Die see het sy skulpe, wat mooier as ooit ook 'n mens dit kan maak. Daar pronk in paleise van seegras, waar ewig die branders omkraak. Die see het 'n hart in die diepte, waar selfs nie 'n kreef kan bestaan, waar lewens nog laar as muggies gebore word om te vergaan. Daar setel sy siel, en dit uiter in elke verandering sy wil, verslinger die rotse, die branders, die see sal daar nimmer van gril, want ewig en altyd onsterflik is diep in die diepte sy krag, en laag in die land van sy lewe, 'n siel wat vir ewig kan wag. Nummer 20. Die see is wild, die see is blind, hy slaan so oor die rotse grof, ver af nog dreun sy donder dof, en oor hom huil die noordewind. Die wind is wild, die wind is kwaai, hy gons die bome deur en breek die takke van die stam, en steek die haal by aan met sy lawaai. Die haal is wild,
Die haal is sterk, hy maak die seese branders glad, en stamp die koringvelde plat, en breek die sekretaars se vlerk. Nog wilder as die see in wind, nog strammer as die haalstorms nood, nog blinder as die drie, die dood, wat op jou voorkop sit, ou vriend. End of poem. This recording is in the public domain.